Baie welkom op Lekker TV. My naam is Karisma. Ek beplan al super lank om dit te doen, so dit is a long time coming, maar hier is die eerste episode vir almal wat gewag het. Baie dankie dat julle so geduldig gewag het. Ek het so paar weke terug, 2 weke terug, week-ish daar rond, het ek op Facebook gaan vra vir mense om op Ask FM vir my vragies te gaan vra om soos 'n Q&A te doen en ja, so ek het dit so en dit gaan die eerste episode wees, so dit gaan van wees 'n bietjie vragies antwoord en so aan, maar voordat ek in die vragies inspring, gaan ek kind of verduidelik wat Lekker TV is en so aan. So dit is die nuutste edition aan Lekker Stuff Entertainment wat gewoonlik podcast is, en ook die Lekker events deel van dit waar ek kunstenaars en so aan oorbring. Maar ek het besluit dis tyd vir 'n challenge en soos ek sê, it's been a long time coming. Ek dreig al 'n hele ruk om dit te doen en partykeer, ek dink mense dink altyd soos ek is nie gereed nie, maar wanneer is jy ooit regtig gereed? So partykeer moet mense net daai stap vat en dit doen. So hier is ek. So ja, Lekker TV is basies dis Afrikaanse YouTube channel. Dit gaan allerhande content hê. Soos partykeer gaan ek net hierso soos kom chill en sit en julle vrae antwoord of oor party onderwerpe kom gesels en so aan. Alle kere gaan dit content wees uit Suid-Afrika uit, soos onderhoude en partykeer van goeters, miskien live optredes van kunstenaars en daai tipe goeters. So dit het 'n redelike wye aspek, maar ek hoop julle geniet dit. So ek gaan in die vragies inspring. Ek het dit hier op my foon, so as ek afkyk, ek lees actually van my foon af. So ja, op Ask FM, my Ask FM username is Lekker Stuff as julle ooit daar wil ingaan en my ietsie vra. So die eerste vragie sê, hoe lyk dit wanneer kom Radioraps weer Hamilton toe? Dis 'n goeie vraag. Ek hoop actually hy kom weer binnekort. Ons beplan dalk iets, maar hy is super besig op die oomblik. Ek dink hy skiet die tweede seisoen van die Radioraps show vir Showmax en hy's 'n besige mens, maar ek glo hy gaan weer Nieu-Seeland toe kom en sodra ek iets weet, sal julle iets weet. Die volgende vragie is, wat is jou gunsteling kos? Daai is 'n goeie vraag. Ek is maar 'n vleiseter. Ek dink dit is 'n Suid-Afrikaanse ding, so vir nou, my gunsteling kos verander ook, soos all the time, maar op die oomblik is dit 'n lekker stukkie steak. Hoe oud was jy toe jy Nieu-Seeland toe getrek het? Ek was 9 jaar oud. Dit was net voor my 10de verjaarsdag, so ek was baie jonk gewees, maar dit was awesome gewees. Dit was 'n groot, soos, ek dink as jy 'n kind is, vind jy dit soos 'n groot adventure. Mens sien nie regtig die ernstige saak van dit nie, maar ja, ek was amper 10 jaar oud gewees, so ek bly actually meer as die helfte van my lewe in Nieu-Seeland. Dit is nogal scary om daaraan te dink. Volgende vraag is, wie is jou gunsteling rapper? Ek luister nie na super baie rap musiek nie, wel, ek luister actually na 'n verskeidenheid van baie musiek, so ek moet soos in die mood wees vir dit. Maar ek sal sê, daar's 'n rapper met die naam van NF, soos letterlik die letters NF, en hy's nogal cool, hy's baie inspirational. Ek luister baie soos R&B tipe goeters. Ek dink G-Eazy is 'n pretty goeie soos rapper R&B tipe persoon, want ek hou van songs en goed wat stories vertel, en mense wat gewoonlik hulle eie musiek skryf, is my super cool, so dit het gewoonlik bietjie meer betekenis, en ja, so my antwoord is ja, soos NF, G-Eazy. Ek dink Eminem sal altyd soos die original bly, maar ja, mens moet in 'n sekere mood wees om na dit te luister, en ek is nie altyd in so 'n mood nie. Die volgende vraag is, was jy starstruck toe jy Radioraps ontmoet het? Dis actually 'n super funny vraag. Nee, ek was nie. Ek dink dit is kind of moeilik om starstruck te wees as iemand super plat op die aarde is, en ons almal is net mense, en ons almal doen basies net 'n werk, en om in die media bedryfswerk is nie altyd maklik nie, want obviously dit kom met die territorie om soos mense te hê wat partykeer so 'n bietjie gaan uitfreak wanneer hulle jou ontmoet en so aan. Ek dink dit is altyd cool om iemand soos in die regte lewe te sien, as jy al soos hulle shows gevolg het, of na hulle musiek luister, of soos daai tipe goed, maar ek sal nie sê ek word soos starstruck, waar ek voel like, wow, ek ontmoet iemand famous, of iets is dit nie, want op die einde van die dag is dis net 'n karier, en dis hulle werk, en dis amazing, ja, hoeveel mense hulle kan inspireer, en hoe groot platform hulle bou, en al daai tipe goed, maar ek dink actually mens
partykeer maak die ander persoon ook 'n bietjie ongemaklik voel as jy dalk so 'n bietjie crazy act of so aan, maar ja, ek dink dis iets wat ek was nog nie regtig starstruck geweest toe ek iemand ontmoet het nie. Die volgende vraag is, dink jy Steve moet president word van Suid-Afrika? Daar is baie goeie vraag. Dis 'n baie politieke vraag. Ek het actually soos 'n super groot politieke interview met iemand in Suid-Afrika wat related is aan Steve Hofmeyer. Maar om jou vraag te antwoord, ek probeer my bes om my politieke opinies vir myself te hou, want ek is nie regtig soos 'n lys mense wat keyboard warriors is wat my gaan attack en so aan nie. Maar ek is 'n groot fan van so sy musiek en daai te begin ek dink hy is 'n baie groot soos inspirational persoon in Suid-Afrika, so ja, maar ek gaan nie die vraag antwoord nie. Die volgende vraag is, hou jy van kaaspraat? Daar is actually 'n song deur Jan Bloukaas, so whoever my dit gevra het, jy's 'n legend as jy daai song ken, want dis soos daai, dit speel by die sokkie as mens later die aand, wanneer soos die majority van die mense al weg is en mense is net van, kom ons luister na super random goed. Maar om jou vraag te antwoord, ek hou actually baie van kaas. Dis een van my favorite kosse, so ja. Kan jy meer nuwe stuff speel en 'n groter variety musiek op Lekker stuff? Definitief, dit is in die plan om dit te doen vir my nuwe podcast wat launch. Dit het my 'n rukkie gevat om soort van uit te figure hoe om daai balans te vind, want ek het vreeslik baie ouer luisteraars en ek het vreeslik baie jong luisteraars ook. So om daai balans te vind om almal happy te hou, is nie altyd maklik nie. My main doel vir Lekker stuff, die podcast, die vlog channel, alles is op basis om mense soos wat oor see woon, of even as jy in Suid-Afrika woon en jy wil kyk of luister en so, want ek love dit, ek appreciate dit so baie, maar is vir ons expats om basies up to date te bly met wat aangaan in Suid-Afrika op oomblik, kunstenaar gewys, jy weet, al daai tipe goed, dis hoekom 'n platform soos Showmax ook so amazing is, want al die nuwe kyk net goed kom konstant daarop, maar terug na die musiekdeel toe, ja, daar's verskriklik baie kunstenaars wat nie is in die scene en wat baie talent het en ek wil hulle graag blootstel aan die Suid-Afrikaanse expats hierso. So ek gaan definitief meer nuwe musiek speel op die nuwe podcast, maar ook 'n paar lekker throwbacks, daai wat jou laat terugdink en soos in warm in jou hart voel en laat jy daai, jy weet, soos regte Suid-Afrikaanse kultuur tipe songs wat ons mee groot geword het en daai tipe goeie. So dis definitief ja, om jou vraag te antwoord, ek gaan definitief meer nuwe musiek en 'n groter variety speel op die nuwe podcast. Die volgende persoon sê, ek mis jou radioprogram maandae-aande. Baie dankie, ek is bly om te hoor iemand mis dit. Ek beloof die nuwe show sal opmaak daarvoor en soos, ek dink net 2019 gaan soos 'n awesome jaar wees, vol soos baie goeders. Ek beplan baie en so ja, so die bietjie verlang op 'n maandag-aand sal dit worth it maak. Kan jy eet wat jy wil by die Lekker shop? Okay, so vir die wat nie weet nie, die Lekker shop is ons familiebesigheid, dis die Suid-Afrikaanse winkel in Hamilton. En om jou vraag te antwoord, ek kan seker as ek wil, en ek dink ek het op 'n stadium, maar dit is nogal nie goed vir mense gesondheid nie, want soos ek sê, ek woon al in Nieu-Seeland vandat ek 9 is, en vir 'n lang tyd het ons nie regtig soos baie Suid-Afrikaanse kosse gekoop en goeders nie. So wanneer jy na soos 10 jaar goed sien wat jy laas gesien het jy 'n kind was, dan wil jy alles weer eet en alles weer proe en 10 kg later, dan doen jy keto. Die volgende vraag is, waar doen jy jou hare? Ek doen my hare by Betsy van Elizabeth George Hair Design. Sy is amazing, sy besit Elizabeth George en dis so lekker om in Afrikaans met sy hare te gaan doen en sy is letterlik amazing. Ek actually gaan al binnekort weer sien vir 'n bietjie van 'n touch-up en iets funs doen, so ek sien baie uit daarna. Die volgende vraag is, sal jy ooit vegan word? Om actually eerlik te wees, ek was vir 3 maande as 'n dieet. Dit was nie 'n permanente lifestyle change, want soos ek sê, ek is 'n vleisetertjie. Maar ek was vir 3 maande, toe ek 17 jaar oud was, het ek 'n vegan diet gedoen en dit was die langste 3 maande van my lewe. Maar ek voel super trots op myself om te kan sê dat ek dit actually gedoen het en geaccomplish het.
En ja, maar ja, as mens dit doen, moet jy verskriklik baie navorsing doen op dit en so aan, laat jy seker maak dat jy kry genoeg nutrients in deur ander goeders, want ek het dit nie regtig reg gedoen nie, so ek het so 'n bietjie gesuffer. Maar ja, om die vraag ook te antwoord, ek dink nie ek sal nie. Ek is veel te lief vir vleis. Ek weet baie mense is super committed aan 'n vegan lifestyle en ek het baie respek vir hulle want ek dink dit vat verskriklik baie deursettingsvermoë en so aan, maar ek dink almal is entitled om hulle eie lifestyle keuses te maak en so aan en my keuse is nee. Die volgende vraagie is, hoe was dit om 'n radio toekenning te wen en op Marula Media te feature? Dis probably nie iets wat ooit sal inskop nie. Ek dink dis vir my so 'n groot achievement en ek is so dankbaar en so gehumbled daardeur want vir my wat net een stemmetjie is wat 'n Afrikaanse radio show begin het 'n paar jaar terug om 'n toekenning te wen in Nieu-Seeland vir iets wat in 'n totale ander taal is 'n groot eer en dis iets wat ek baie treasure en ek sal altyd treasure, maar ja, dit was baie onverwags. Ek het regtig nie verwag om dit te wen nie. Ek dink die mens kan ooit so iets verwag nie, maar dit was awesome. Dit was 'n awesome gevoel gewees en soos ek sê, ja, dis 'n groot eer om dit te hê, om daai titel te hê onder my naam, is soos woehoe. Maar ja, ek werk verskriklik hard aan my brand en dis lekker om so 'n bietjie recognition vir dit te kry. En die Marula Media ding, dit was insane geweest. Ek het dit nie verwag nie. Ek het 'n joernalis gehad wat my gekontak het op Facebook en vir my gevra het of ek 'n artikel wil doen en hy het vir my onderhoudvragies deurgestuur en ek het 'n foto deurgestuur en ek het die antwoorde deurgestuur en next minute was ek op Marula Media en ja, dit het nogal baie traksie gekry en dit is lekker om 'n bietjie vir die mense wat in Suid-Afrika is, jy weet, soos bloot dit om my show kind of aan hulle bloot te stel en soos mense aan daai kant ook te kry wat luister en wat my volg en wat sien dat ek probeer daarom die kultuur en die taal aan hierdie kant van die land of wêreld lewendig hou. So ja, dit was awesome geweest en weer eens super onverwags, maar ja, ek is trots daarop en ek hoop om weer so iets te doen in die toekoms. Die volgende vraag is, wat dink jy van Karlien van Jaarsveld? Ek dink sy kry so baie hate op social media wat kind of onnodig is, want ek dink dit is sad wanneer mense keyboard warriors is, dis wat ek like om hulle te noem. Want hoe kom het jy iemand kritiseer en beledig wat jy nie ken nie? Ek dink sy werk verskriklik hard om 'n goeie maat te wees en om haar carrière op te bou en sy like soos 'n genuinely nice, cool, down to earth persoon. Ek like haar musiek. So ja, my antwoord is ek dink sy's cool. Die volgende vraag is, wie is jou favorite SA sanger? Shoot. Ek dink ek het meer as een. Soos ek sê, ek luister na 'n verskriklike groot verskeidenheid van musiek. Dit hang alles af van soos my by en daai tipe goeters. Ek hou van singer-songwriters, mense wat hulle eie musiek skryf. Jean Boucher is een van hulle. Ek dink hy's awesome, so ek sal love om eendag Nieu-Seeland toe te bring vir 'n show hierso, maar ja, so hy is een van my favorite sangers. Fransjo van Cooke, weer eens ook, skryf baie van sy eie musiek en goeders en soos baie van sy nuwer goed is actually baie chill en diep en die lirieke het baie meaning, so ek hou van dit. Dan sal ook mense wat soos up and coming is, wat nogal cool is en wat meer soos op my summer playlist is, wat meer fun is en soos daar regte lekker vibe musiek. En dit is mense soos Vincent Gordon. So ja, daar's verskriklik baie Suid-Afrikaanse sangers wat ek se musiek wat ek na luister en wat ek geniet om na te luister. Die volgende vraagie is, ek kort raad, ek is net in Nieu-Seeland en wil ander jongmense ontmoet. Ek is 22 en bly in Rotorua. Hoe mingle mens? Dit is die tipe vraag wat ek van hou. Ek love dit om raad te gee vir mense. Dis 'n baie goeie vraag. Ek dink die beste ding is jy moet jouself daar uitsit. Dis nie altyd maklik nie, maar veral as mense alleen is, maar daar's omtrent 3-4 sokkies per jaar in Hamilton alleen. Ek weet Tauranga doen ook sokkies. Auckland doen ook, is bietjie ver partykeer om Auckland toe te travel, maar ja, dis 'n goeie manier om mense te ontmoet en om te mingle, is om na 'n sokkie toe te gaan, want almal is basies in 'n lekker kuier vibe, so definitief dit, en dan ook, daar's Facebook groepe, soos ek weet daar's South Africans in Rotorua,
Facebook groep, so jy kan daarop gaan post, jy kan sê soos, hey, wil enigiemand vir 'n koffie gaan, iets soos dit, en is miskien 'n goeie manier ook hoe om mense te ontmoet. So ja, jy moet myself net basies daar uitsit en kyk wat gebeur. Die volgende vraag is dit scary om radio te doen? Nee, dis nie scary nie, dis partykeer actually baie awkward. Baie mense besef nie, dis 'n soort van 'n awkward industrie, veral as jy nie 'n co-host het nie, want ek is mal daaroor om partykeer co-hosts te hê en so aan, of om mense te interview en goed, want jy praat actually met iemand, maar as jy, soos, jy raak het gewoon, so dis ek sê, dis awkward in die begin, maar nou is dit soort van vir my, soos tweede natuur, maar ja, dis nie scary nie, jy sit net basies in 'n kamer en gesels met jouself, so party mense kan kind of dink, dis 'n bietjie mal, maar ja, dis baie lekker, ek geniet dit. In die begin van my radioloopbaan was ek dink baie meer op my senuwees gewees toe ek het gedoen het, en was baie onseker, en ek was baie harsh op myself, en het myself baie gekritiseer, in die manier van, soos, jy luister na jou eie stem, as jy soos, is dit hoe ek klink, of jy probeer perfek praat, so letterlik as ek enige foutjies gemaak het, dan het ek het uitgeëdit, as dit nie 'n live show is nie, en sulke tipe goed, waar nou voel ek net soos, my belangrikste ding is om real te wees, so ek voel net, hoe meer real mens is, hoe makliker connect mense met jou, hoe makliker vind hulle om na jou te luister, en ja, so, dis nie scary nie, maar dit vat tyd om less critical op jouself te wees, en om jouself te aanvaar, en om soos, dit net natuurlik te laat vloei, in plaas van om alles so super produced te probeer laat klink. Die volgende vraagie is, het jy al ooit Vegemite saam met peanut butter op 'n broodjie geëet? Ek kan nie vir jou sê dat ek het nie. Dit klink na 'n baie interessante kombinasie. Een van my gunstelinge, toe ek nie keto gedoen het nie, so toe ek nog brood geëet het, back in the day, is actually Marmite of Bovril, as jy kan Bovril kry in New Zealand. Ek weet hulle bring partykeer van Engeland af in, maar for some reason wil die Suid-Afrikaanse Bovril nie toegelaat word in New Zealand nie. Maar anyway, so Bovril met tomatiesous op 'n broodjie, dis actually delicious. Probeer dit. Die volgende vraag maak my lag, want ek gaan nie vloek op my channel nie, maar die persoon vra, wat maak jou die M in? Wat my die M in maak, is mense wat voor mens inry op die highway in Auckland. Ek voel jou pyn. Auckland is 'n baie wille plek, veral wanneer dit kom by soos mense met road rage en daai tipe goed. Maar okay. Dis 'n baie goeie vraag. Ek is nie 'n persoon wat maklik super kwaad raak nie. Dit vat nogal baie om my baie kwaad te maak, en ek gaan ook nie soos baie diep raak nie, want ek dink ek wil nie hierdie channel soos 'n diep, donker depressing channel maak nie, so ek gaan sê, soos wanneer jy basies, like, 'n proper lang Facebook message stuur of iets soos dit, en iemand reply net met 'n thumbs up. Ek verstaan in party situasies, soos business-wise, is dit heeltemal anders. So, partykeer sal ek vir 'n kliënt of iets, as hulle klaar iets ontvang het, of wat ook al, net 'n thumbs up te stuur, om te recognize, like, hey, ek het jou message gelees, cool, dankie. Maar as jy soos 'n conversation het met iemand, en hulle stuur vir jou net 'n thumbs up, dis 'n no-go. Volgende vraagie is, gaan jy nog lekker events doen? Absoluut. Ek beplan actually ietsie groots vir 2019, hierdie jaar, soos ek sê, gaan awesome wees. Ek wil nie veel sê wie dit is en so aan nie, want net in case dit nie gebeur nie, maar ek glo dit gaan gebeur, en ek is super excited daarvoor, want dit is iemand nogal groot in Suid-Afrika, so dit is 'n lekker exciting kunstenaar, en ons kyk daarna om miskien dit so middel van die jaar tot die einde van die winter, dalk lente, daarom te doen. So ja, ek sien baie uit daarna, en ek sien uit om nog meer events te doen, en ek is actually betrokke met bietjie van die promosiewerk van Wyveld, wat die Kuier Down Under doen hierso, so daar kom 6 lekker kunstenaars, kom nie Hamilton toe nie, kom Auckland toe, maar een van hulle kom 'n bietjie vroeër, en hy gaan dalk Hamilton toe kom vir 'n damestee. So sodra ek meer weet, sal julle meer weet, maar dit is super exciting. Maar ja, die kaartjies vir die
kuier down under event is actually van maandag af, hierdie maandag die 21ste Januarie, tot die 14de Februarie middernag, is hulle op sale vir 10% af, so maak seker jy gaan koop jou kaartjies, dit gaan een awesome show wees, en actually dit is so bekostigbaar, want jy sien 6 verskillende kunstenaars, en is dit kunstenaars of kunstenare? Ek sukkel altyd met daarin, maar my Afrikaans is nie perfect nie, maar at least kan ek nog Afrikaans praat, right? Maar okay, anyway, off topic. So ja, dis 6 verskillende kunstenare, ek dink dis kunstenare nie kunstenaars nie. So gaan koop jou kaartjies, dit gaan amazing wees, en ek kan nie wag vir die show nie, is super exciting. Die volgende vraag is actually, het jy Byveld gereël? En die antwoord op dit is nee, ek het nie. Westhouse Promotions het dit gereël, maar soos ek sê, ek werk 'n bietjie saam met hulle om dit te promote vir hulle, want dis all, like, alles wat ek doen, like, all about it. So, ja, Lekker Stuff Entertainment is toch hier om julle up-to-date te hou met alles lekker wat aangaan en so, so ja, ek het dit nie gereël nie, maar ek wens ek het, actually, dit sal awesome gewees, dit is 'n super groot show, so dit is exciting. Die volgende vraagie is, do you love cheese and pink gin? En ek weet wie hierdie vraag gevra het. Dis funny, en die antwoord is natuurlijk ja, ek doen. Volgende vraagie, waar kry jy al jou musiek? Ek kry die meeste van my musiek uit Suid-Afrika uit by die record label companies en daai tipe goed so Select Musiek en Sony en al daai mense. So ja, dis waar ek my musiek kry. Wat eerder, pizza of pasta? Daar is 'n moeilike vraag, ek is mal oor Italian food. Ek sal sê pizza, want jy kan actually soos meer toppings en goeders op sit, en ek love pasta, maar pizza is definitief my antwoord, en soos ek vroeër gesê het, ek doen soos die keto type dieet lifestyle, wat ek al jy dit wil noem, en jy kan actually keto pizzas maak, wat soos die beste is, dit proe net soos gewone pizza, maar eintlik lekkerder, want ons meer kaas op, so ek love kaas. Volgende vraag, het jou nuwe tattoo op Facebook gesien, was dit seer, en was dit jou eerste een, of hoeveel het jy? Dis nie my eerste een gewees nie, ek het 3, maar ja, dis nie rarig seer nie, dis 'n moeilike gevoel om te beskryf, dit voel kind of soos 'n krapperige tipe gevoel, maar dis nie soos unbearable nie, ek dink die mense met soos massiewes wat ure vat, dit moet seer wees, en ek dink hulle het baie guts, maar myne is redelijk klein, en het is ook op plekke wat nie soos naby aan been, te naby aan been en goeders is nie, so dit is nie eintlik so seer nie. Die volgende vraag is nie 'n vraag nie, die persoon sê, Jack Sparrow is awesome, so insert a Jack Sparrow song here. Yeah, just give me lazy days on the beachfront, wil net heel dag rond sit op die seesand. Die volgende vraag is, wie is daai Shaniqua voice op jou show? Shaniqua is 'n baie spesiale mens, maar ja, sy kom van 'n baie spesiale plek af. Sy is bietjie interessant, sy het al moments, maar ja, sy is haar eie mens en haar eie stem. Die volgende vraag is, the scariest moment in your life? Dis moeilik, ek het nie regtig baie scary moments al gehad, wat so scary was, nie. Probably 2 of 3 jaar terug, ek kan nou nie mooi onthou nie, dit is omtrent 3 jaar terug, dink ek. In die winter het ek pneumonia gekry, soos longontsteking, super erg, en ek was in die hospitaal gewees, en soos my long het amper collapse, ek kon nie lekker asemhaal en goed nie. Dit was probably die scarieste oomblik van my lewe, want soos en jy letterlik hyperventilate, so jou hele lyf is soos jy kry super koud, maar jy is super koorsag, jou longe, soos jou hele lyf maak soos op en af, soos van hoe jy probeer asemhaal, so jy kind of snak vir asem, maar daar is niks nie, so dit was super scary gewees, en ja, ek wil nie dit met weer gebeur nie, so dis hoekom ek letterlik soos 'n Eskimo aantrek in die winter, en ek bly in my kantoor, in my hokkie, want ek wil nie siek mense met naby my kom nie. Ek is super paranoid na daai. Die volgende een is nie 'n vraag nie, maar dit is 'n game, en dit sê kiss, marry, kill. Okay, die game werk so, jy moet kies uit die 3 wie jy sal kiss, marry en kill. Nommer 1, Bobby van Jaarsveld, nommer 2, Fransje van Cooke, en nommer 3, Armand Oukamp. Dis 'n baie goeie vraag, dis 'n moeilike vraag. Ek sal nie regtig enigiemand kill nie, so kan ons dit soos verander en wegjaag in, want ek is
ek's nie 'n killer nie. Maar, okay, so, ons het twee sangers en een actor. Ek sal sê, ons jaag vir Bobby van Jaarsveld weg, sorry Bobby. Dan, ek niks teen hom nie, is net soos, ja, nou. Dan is dit tussen Fransje van Kyk en Armand Oukamp, okay. Dit sal interessant wees as jy 'n musician marry, want ja, hy gaan nooit stil wees nie, maar at the same time ook, is dit soos, ja, hy gaan nooit stil wees, en partykeer soek mens dalk net so 'n bietjie stilte. En dan, ek weet Armand Oukamp het actually 'n kookboek uitgebring, so hy maak kos. En ek hou van mense wat kan kos maak, want ek hou van kos maak, maar nie so baie nie, so ek hou meer van kos eet as van maak. So, ek sal sê ons marry vir Armand Oukamp, ons kies Fransje van Kyk en ons jaag vir Bobby van Jaarsveld weg. Dis my finale antwoord. Die volgende ene is, wanneer is daar weer 'n sokkie dans? Ek is nie seker nie, ek hoop binnekort, ek het ongelukkig op die laaste een uitgemis, wat super sad was, maar ek hoop hulle hou weer enetjie vir die winter begin, ek glo hulle sal. Julle kan gaan kyk op Hamilton Sokkie se Facebookblad, so as julle wil weet wanneer hulle weer ietsie reël, hulle hou altyd almal up to date daarso met dit. Die volgende vraag is jy 'n koue pampoen? Dis funny. Nee, dit hang af, wat is die situasie? Ek's nie 'n koue pampoen nie, ek skrik nie so maklik nie, maar ek het my moments, as dit in die donker is, soos pikdonker is, dan is ek 'n koue pampoen, of as daar enige goggas is, soos wat kan vlieg, especially, dan is ek definitief 'n koue pampoen. Die volgende een is, wat is jou favourite Afrikaanse vloekwoord? Ek gaan nie vloek op my channel nie, hulle gaan nie dit reg kry nie, en ek kan dit ook nie uitbleep nie, want dan weet julle nie wat dit is nie. So ek gaan dit vir julle beskryf, dit begin en eindig met dieselfde letter. Maklik om uit te figure. Die volgende persoon vra, kan jy asseblief Nicholas Lou se song Baby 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 speel op jou show en dedicate aan Johan, dit is vir my ex. Jong Johan, het lyk my jy is in die moeilikheid, maar sodra my nuwe podcast launch is, sal ek sekerlik dit doen vir jou, ja. Die volgende vraag is, was jy al by die Spur in Auckland? En ek weet dit is super scandalous, nee, ek was nog nie. Ek hoop om hierdie jaar te gaan, dit sal so cool wees, ek dink actually, ek sal binnekort gaan, want ek sal 'n bietjie van 'n Auckland roadtrip maak. Ek weet net nie hoe deel julle Aucklanders met daai verkeer nie, want veral om oor die brug te kom, soos in die middel van die dag, is 'n nagmerrie. Die volgende persoon vra, hoe is die weer in Nieu-Seeland? Dis actually hierdie jaar amazingly warm, ons het 'n fantastiese somer. Dit is die warmste jaar van 1998 af, so super warm, dis soos die warmste jaar wat, 22 jaar? 21 jaar daar rond, ek is nie goed met wiskunde nie, maar ja, om dit te antwoord, het hang af waar jy in die land bly, en wat se seisoen dit is, en so aan, maar die weer is eintlik heel lekker, die winters kan koud word, maar niks wat 'n bietjie, soos wat mense het merino wol, en 'n bietjie van 'n verwarming in die huis, en daai tipe goed kan regmaak nie, so ja, die weer is glad nie sleg in Nieu-Seeland nie. As jy dinner kan hê met enige celeb, wie sal dit wees en hoekom? Sjoe, okay, dat is 'n goeie vraag. Ek dink julle gaan lag vir my antwoord, maar ek dink soos Ryan Seacrest is 'n amazing persoon. Hy was altyd nog soos my hoe noem jy dit, my loopbaan inspiration. Ek sal love om soos die Suid-Afrikaanse female version te wees, want hy doen radio, hy doen TV, al daai tipe goeders, en hy is soos super goed met al daai goed in production. So, ja, ek dink ek sal actually soos dinner met hom wil hê in sy brein pik, en hoor hoe hy sy carrière begin het, en soos wat sy secrets is, hoe hy so suksesvol word. Wat het jou inspire om lekker stuff te begin? Shit, dis 'n goeie vraag. Ek sal sê die community, definitief. Toe ek lekker stuff begin het, wat originally lekker luister was ek actually, soos op daai stadium het ek vir 'n stasie gewerk, ek het 'n Engelse show gedoen, ek het 'n bietjie van 'n breakfast show gedoen op 'n stadium, en ek was soort van like 'n baie unhappy plek in my lewe, soos career-wise, en my ouers het hierdie Suid-Afrikaanse winkel begin, soos ons familiebesigheid, en ek het gesien hoeveel Suid-Afrikaners in die land is, en hoe honger mense is vir 'n taal, en hoeveel hulle dit geniet om Afrikaans te praat, en
Toe het ek basies ge-go for gold en dit begin en ever since then kyk ek nie eendag terug nie, ek is glad nie spyt dat ek het nie en dit is my super super lekker om dit te doen. Ek het my ups and downs gehad, daar was jy weet tye wat ek baie stres was en wat ek goed gelos het en wat ek al my favorite luisteraars gedrop het en al daai goed, maar ek dink ek is op die punt waar ek soos ek voel net soos ek's motivated, ek het soveel planne vir my brand en ek geniet dit om die community se reaksie te sien, soos wanneer ek goeders deel en wanneer ek goed doen en wanneer ek goed post. Dit is altyd lekker wanneer iemand vir jou sê soos hulle luister na jou show of dit maak hulle dag net 'n bietjie brighter om 'n bietjie Afrikaans te hoor en so aan. So ja, dit is my lekker om daai stem te wees in die community. Volgende vraag, onthou jy die band High Five? Ek doen. Goodness, ek was seker so 7 of 8 jaar oud, maar hulle was awesome, hulle was so cool geweest. Ek reken hulle met soos like 'n reunion of like reunite of wat ook al doen en soos 'n remake maak van een van hulle songs en soos dit sal so awesome wees. Volgende vraag, rock of hip-hop? Soos ek nou gesê het, ek luister na verskriklike baie verskillende tipe musiek, so is moeilik om net een genre te kies. Ek sal eerder sê R&B bo hip-hop. Ek is nie 'n groot hip-hop fan, ek's meer into R&B. Rock, as dit soos nice alternatiewe, tipe softer, tipe goeders is, definitief. So ek gaan sê albei, ek kan nie een kies nie. Die volgende vraag is jy 'n springbok? Hierdie is 'n baie diep vraag. Daar's twee goed wat ek sukkel om oor te praat, want soos ek sê, mens kry baie hate baie vinnig, en dit is politiek en rappie, maar in my hart sal ek altyd 'n springbok bly. Ek is in Suid-Afrika gebore, ek het vir amper 10 jaar van my lewe daar gelewe, en natuurlik is ek trots op my rappie span, maar soos ek is 'n bietjie conflicted partykeer as die springbokke teen die All Blacks speel, soos jy voel letterlik in jou hart, soos hy skeer in twee of iets soos dit, want soos ek bly al so lank in New Zealand, so natuurlik is die All Blacks ook een van my gunsteling spanne, maar om die vraag net mooi te antwoord, ja, ek is 'n springbok. Die volgende persoon vra, is Dagga Gaga? Dis 'n goeie vraag. Each to their own, ek judge niemand nie. Jou eyebrows is flippin' amazing. Baie dankie, ek het hulle self gegroei. Ek dink hierdie is dieselfde persoon wat vir ons gevra het of Dagga Gaga is. Hulle vra is vlakka kaka. Weet wat nee kinders, hugs, not drugs. Hoe neem mens 'n goeie selfie? Dis 'n goeie vraag. Okay, so het gaan alles oor beligting en angle. So jou beligting moet altyd voor jou gesig wees, jy moet kind of dit natuurlik probeer hou, en dan jou angle, jou arm net so klein bietjie hoër as jou gesig hou, so klein bietjie hoër as eye level. So jou kamera moet net above eye level wees, en jy moet goeie lig voor jou gesig hê. En werk jou angles en kry vir jou so 'n gemaklike pose, tot jy soos jou signature pose kry op 'n selfie. En ja, practice net, dis soveel van. Volgende vraag, vat dit baie werk om media werk te doen, en wat doen jy om jou op te amp vir 'n show? Dit doen in 'n mate, ek dink baie mense besef nie, baie mense dink soos, okay, jy gaan net in jy record iets en boot, maar hulle besef nie, daar's baie editing werk wat daar moet ingaan, soos hierdie vlog wat ek byvoorbeeld nou film, ek moet hom van my kamera af transfer na my laptop toe, moet ek hom inload in 'n program om alles mooi te edit en smooth te maak, en miskien bietjie background musiek te add, en al daai tipe goed, en is dieselfde met 'n podcast. Live radio is natuurlik baie anders, way meer soos van 'n adrenaline rush, want jy hoef niks te edit nie, dis vir my scary. Maar at the same time is dit ook super baie fun, maar soos met podcasts en vlogs soos die, dit is nogal baie werk, maar as jy dit geniet, dan voel dit meer soos 'n hobby, so dit is my passie om dit te doen, en ek geniet dit baie om dit te doen. Partykeer raak ek so 'n bietjie frustreerd, want ek is soos half tegnologies gestremd, soos hulle sê. Maar weet wat, mens wing het maar net, jy figure dit uit, en ja, dit is baie werk. Wat doen ek om my op te amp voor 'n show, soos voor 'n podcast of 'n radio show? Ek het nie regtig 'n sekere routine nie, ek sal sê so 'n bietjie kafeïne help altyd, want dan veral as jy radio doen, mense kan jou nie actually sien nie, so jou stem moet soos al die energie dra. So ja, 'n koppie koffie of 'n stoute energy drink of ietsie soos dit help altyd vreeslik baie vir 'n show, net om jou 'n bietjie daai energie te gee, om ja, soos om 'n lekker energetic vibe te create. Wie design jou logos en goed? Ek doen alles self. Ek
ek is 'n bietjie van soos 'n perfectionist, so ek en 'n kontrolfreak. Ek weet dit is sleg om dit te admit. Wel, eintlik is dit goed om dit te admit. Ek sê ek's 'n kontrolfreak soos met ander mense nie, maar soos met my eie goed. Wanneer dit kom by my goed, wil ek dit hê soos wat ek dit wil hê en ek dink net dis makliker vir myself om dit te design as wat ek vir ander mense soos 'n pyn is. En hulle maak dit 200 keer verander. So ja, ek design al my eie logos en so aan. Gaan jy shows reël vir 2019, come on, ons soek kunstenaars. Soos ek vroeër gesê het, ja, ek beplan iets groots vir hierdie jaar. So hou 'n oogie op die social media blaaie en hopefully word dit binnekort ge-announce sodra alles gefinalise is. Die beste show op Showmax. Dis 'n moeilike vraag. Daar is soveel goeies. Een wat ek recently klaar gemaak het verlede week is Spoorloos. Dit is such 'n goeie series. Ek het letterlik gebinge watch. Dit was so intens geweest en ek was lucky genoeg om verlede jaar John Henry wat in die band Klopjag is en wat ook in Spoorloos speel te ontmoet toe hy saam met Rikus van Radioraps Nieu-Seeland toe gekom het. En dit was net so cool om sy karakter daarin te sien. Ek dink hy het 'n fantastiese job gedoen met sy karakter gewees. Dit was some awesome acting en ja, die hele series is net soos, dit gee mens goosebumps, want dit is so 'n intense show, maar dit was net fantasties geweest. So ek recommend definitief Spoorloos. Wat is jou droomkar? Dis 'n moeilike enetjie. Ek is so 'n bietjie van 'n petrolhead. Ek love karre. Ek dink my favorite kar toe ek klein was en nog steeds het ek baie groot soft spot vir 'n Toyota Supra. Soos ek dink mense dink soos wat is verkeerd met jou? Is jy 'n boy racer? Maar soos ek sê, ek's 'n bietjie van 'n petrolhead. Ek love 'n Supra. Maar okay, wanneer dit my droomkar by dit kom, soos met my rolstoel in Gedersaal, ek sal love om, daar's 'n plek in Amerika wat hulle noem hulle self Brownability en hulle collaborate met Ford en hulle het die Ford Explorer gemaak wat soos insanely mooi is. So ek soek een van daai, dis my droomkar. Wat mis jy die meeste van SA? My mense, soos my familie en my vriende wat daar is. Ek dink daar is sekere goed van Suid-Afrika soos die land self wat mens mis. Ek dink daar's net 'n reuk aan hoe dit ruik wanneer dit gaan reën en 'n reuk aan die bosveld en soos ons het in 'n dorpie gebly Zanien, so dis redelik naby aan soos die rural lokasie tipe dele en dan baie kere ek dink soos oor oujaarsaand en daai tipe goed as dit later in die aand is en jy stoep stil, dan hoor jy soos die dromme wat hulle speel en goed soos die tribal dromme en daai goed. So dis sulke klein goedjies wat mens mis, maar overall dink ek sal ek sê my mense daar, ek het nog baie familie daar, baie vriende daar, maar ja, hulle moet maar net kom kuier. Wat is jou gunsteling lekker? Ek is 'n soetant, dis 'n moeilike enetjie daai. Ek is baie lief vir sjokolade. Waarvan hou jy in mense en waarvan nie? Ek hou van mense wat eerlik is en opreg is, mense met 'n goeie sin van humor, mense wat net soos chill is, wat mens maklik mee kan praat, en mense wat nie soos dink hulle is beter as ander mense nie, daai tipe goed. Waarvan hou ek nie in mense nie? Mense wat basies soos ek sê, is 'n bietjie stuck-up is, wat dink hulle is beter as jy, en mense wat oneerlik is en lui is en oneties is, daai tipe goeders, nie into dit nie. Kan jy so 'n bietjie early B speel op jou show? Dis my laaste vraag ook. Weet jy wat? Ja, ek sal op my nuwe podcast sal ek 'n bietjie vir hom speel. Ek dink hy is soort van 'n baie cool Suid-Afrikaanse soos rapper, kunstenaar. En ja, ek sal seker wees om 'n bietjie van sy musiek te speel op my show. Baie dankie dat julle gekyk het na die heel eerste episode van Lekker TV. Ek het so baie exciting dinge wat nog kom, en dankie dat julle so geduldig gewag het vir die episode. Letterlik, ek film hierdie nou in my kamer en die son is besig om onder te gaan, want ek het verlede week actually hierdie gefilm en toe is ek net glad nie happy met hoe die footage uitgekom het nie, en ek wil vir julle net soos top kwaliteit footage gee. So, soos ek sê, ek probeer myself, ek probeer real wees, maar daar's net soos 'n sekere kwaliteit van footage wat vir my soos approvable is, en verlede week sin was net nie. Toe ek het begin edit, toe ek soos nee. So, dis hoekom hierdie show so bietjie laat is, maar ja, ek het luckily alles klaar gerekord gekry voor die son ondergaan, want ek is mal oor natuurlike beligting,
Maar ja, baie dankie dat julle gekyk het. Onthou om te like, om die video te like, te subscribe aan my YouTube channel en om hierdie te share met al julle vriende en ons maak weer so binnekort. Baie dankie.